Kom ons kyk na hoe ek priemfaktore kan gebruik om my KGV's en my GGD's uit te werk. KGV, kleinste gemene veelvoud, GGD, grootste gemene deler. Dit staan ook bekend as 'n GGF, 'n grootste gemene faktor. So 'n paar terme wat jy eers gaan moet weet voor jy hierdie videoetjie sal verstaan is, wat is 'n priemgetal? Want 'n priemfaktor is dan nou net 'n faktor wat ook 'n priemgetal is. Dan sal jy ook moet weet wat is 'n veelvoud en wat is 'n deler of 'n faktor. So maak seker jy weet dit voor jy verder kyk. Maar as jy voel jy is gemaklik met hierdie terme, dan gaan ons gou kyk of ons kan 'n getal soos 360 en 756. Om ons hierdie twee getalle kan vat en kan uitwerk wat gaan hulle kleinste gemene veelvoud wees. As ek in 360 stel en ek tel in 756, wat gaan die eerste keer wees wat hulle bymekaar uitkom wat hulle gemene veelvoud gaan hê? En wat gaan my grootste gemene deler wees? Wat gaan die grootste getal wees wat in albei hierdie ingaan? Nou ek kan sien 2 gaan in al twee die getalle en is altyd ewe getalle, maar wat is die grootste deler wat by albei van hulle kan ingaan? So ek gaan heel eerste 'n priemfaktor leertjie gebruik om hierdie getalle te ontleed in hulle priemfaktore. Hoe dit werk is, ek sit my getal wat ek wil ontleed regs bo. In die linkerkant gaan al my priemgetalle staan. Ek gaan begin by die heel kleinste priemgetalletjie wat 2 is en ek gaan hom indeel. Okay, jy sal nou die proses sien, maar begin by die kleinste een en werk groter. So 2 gaan in 360 in. Hoeveel keer? 180 keer. 2 gaan in 180 in, 90 keer. 2 gaan in 90 in, 45 keer en hier kry ek my eerste probleem. 2 gaan nie in 45 in nie. So, nou moet ek gaan na die volgende priemgetal. Volgende priemgetal is 3. Gaan 3 in 45 in? Ja, dit doen. Hoeveel keer? 15 keer. Gaan 3 in 15 in? Ja, 5 keer. Maar 3 gaan nie in 5 in nie. So die volgende priemgetal is 5 en 5 gaan in homself in 1 keer. Sodra ek by 1 uitkom, weet ek my getal is volledig ontbind in priemfaktore. En ek gaan dit sommer hier bo skryf. 360 kan ontbind word in 2 tot die mag 3, 2 maal 2 maal 2, 2 tot die mag 3, maal 3 tot die mag 2, maal 5. En as jy my nou nie glo nie, kan jy gaan toets. Tik in jou calculator, 2 maal 2 maal 2 maal 3 maal 3 maal 5. En jy sal kry 360. So ek het hom ontbind in sy priemfaktore. 756 gaan ek nou dieselfde proses volg. Ek gaan sê 2 gaan in 756 in. Hy gaan in 3, 7, 8 keer. 378. 2 gaan in 378 in, 1, 8, 9 keer. 189. 2 gaan nie in 189 in nie, maar 3 gaan daarin. Hoeveel keer? 63 keer. 3 gaan in 63 in, 21 keer. 3 gaan in 21 in, 7 keer. En 7, 3 gaan nie in 7 in nie, 5 gaan nie in 7 in nie, maar 7 is 'n priemgetal, hy gaan in homself in 1 keer. Ek het my 1 gekry, ek weet my getal is volledig ontbind in priemfaktore. Hoe skryf ek dit? Dit sal wees 2 tot die mag 2 maal 3 tot die mag 3 maal 7. Oefen hierdie proses deeglik, want van hier af is my KGV en my GGD nie te moeilik nie, maar ek moet eers hierdie getalle volledig kan ontbind in hulle priemfaktore. Nou kom ons kyk nou hoe vind ek my KGV en my GGD deur hierdie te gebruik wat ek nou uitgewerk het. Vir my KGV en my GGD kan jy uit die volgende notaatjies vir jouself maak. Vir my KGV, my kleinste gemene veelvoud, is die notaatjie Die cheat sê gebruik al die priemgetalle wat betrokke is. Al die priemgetalle wat betrokke is met hulle hoogste magte. My GGD gaan jy vir jouself 'n cheat skryf wat sê gebruik slegs die gemene priemgetalle met hulle laagste mag. Ek kyk na die volgende twee getalle wat volledig ontbind is in hulle priemfaktore. Vir my KGV sê ons tip, ek moet al die priemgetalle gebruik wat betrokke is. Daar was 2's, 3's, 5'e en 7's. So dit sou wees 2 maal 3 maal 5 maal 7 met hulle hoogste magte. Die hoogste mag van 'n 2 sou wees hierdie 2 tot die mag 3. Dis hoër as daai 2 tot die mag 2. Die hoogste mag van 'n 3 sou wees 3 tot die mag 3. Hy is hoër as my 3 se mag aan die linkerkant. Hoogste mag van 'n 5 is 'n 1 en die hoogste mag van 'n 7 is 'n 1. As ek hierdie nou gaan uitwerk, dan kry ek my KGV. Dit sal wees 8 maal 27 maal 5 maal 7. 7560. Dit is die eerste keer wat hierdie twee getalle se veelvoude, hierdie 360 en 756 se veelvoude, mekaar ontmoet. Is by 7560. Vir my GGD sê my tip, okay, gebruik slegs die gemene priemgetalle. Watse getalle was gemeen? Nie die 5 nie en nie die 7 nie. Al wat gemeen was, was die 2's en die 3's. So daar is net 'n 2 en 'n 3 met hulle laagste mag. Laagste mag van my 2 sal wees tot die mag 2. En laagste mag van my 3's is ook tot die mag 2. Nou vra ek vir jou, wat's 4 maal 9? Dit gee vir jou 36. En 36 is die grootste getal wat 'n faktor is van 360 en 756. Nou dis hoe ek priemgetalle, priemfaktore kan gebruik om my KGV's en my GGD's uit te werk.